In hierdie week se episode van Petronel Gesels deel ek met julle sonstorie, 'n storie uit die hart uit wat laas jaar hierdie tyd omtrent begin, ons het begin om dit aan die mekaar te sit so in die herfsttyd. Dit was toen ook net 'n droom. As ek kyk hoe ver ons gekom het in 'n jaar se tyd, is dit net die ding om dit te deel. En dit is ook my pad met Cordis Trust, is ook deels hoe ek op Petronel Gesels gekom het met 'n baie ompad. So in hierdie week se episode gaan ek dan met julle deel daar is beautiful protectie saam met die onze opholse voorlesings wat die woorde van Madine en Fanny Marie wat as pa en dochter mekaar oor die lewe en dood geëcho het, het ons met muziek en lirieke geëcho. Skakel in vrijdag om 12 wanneer ons bykie oor mooie dinge praat, diep dinge praat en die winter en die herfst ook vier wat ook nodig is in die lewe.